Goeiedag mense. Jy weet, ek wil nie vir mense valse hoop gee nie. Ek dink elkeen van ons as Christene hou van die waarheid. En dis lekker om vir mense die waarheid te gee, want dan weet hulle presies wat om te verwag. As jy in integriteit lewe en uit daai integriteit spreek. En so gebeur het, ek het gister vir julle vertel van nou Harmen, wat my deur my eerste komrits gehelp het. En ek onthou, op 'n stadium nou, sê iemand vir my, maar hulle het nou in die koerant gelees, die komrits gaan 'n afdraande komrits wees. Toe sê hy vir my, dit kan seker nou nie so moeilik wees, omdat het afdraande is. En ek het hierdie prentjie in my kop begin vorm, en ek noem het op 'n dag vir Harmen. En ek sê vir hom, Harmen, weet jy wat, ek het gehoor die komrits gaan nie te moeilik wees nie, dis 'n afdraande een. Man, en oombliklik, toe is Harmen ernstig. En hy kyk my in die oë, en hy sê vir my, moenie dat enige iemand dit vir jou vertel nie. Want dis die afdraande komrits, wat die seerste maak. Hy sê, jou spiere raak so seer. Hy sê, daar's mense wat enorme krampe beleef. Hy sê, en ten spyte van die feit, laat hulle sê dis afdraande, kom ek wys jou iets, en hy haal vir my 'n profielskets van die komrits, van die roete uit. Hy sê vir my op hierdie hoogte, hy sê, as jy daar gaan kyk, so teen die berg uit, as jy die voet van hierdie hoogte gaan slaan, hy sê, dan gaan die mannetjies daar bo teen die berg, vir jou so klein lyk. Hy sê, en as jy dan daar kom waar hulle gehardloop het, en jy kyk verder op, dan lyk het vir jou weer net so. As jy net so om die draai gaan. Hy sê, dis of bety van die hoogtes, dis of hulle letterlik nie einde het nie. Man, en ek sal vir jou sê, ek is so bly, want toe op die einde van die dag, toe gaan ek nie met 'n valse verwagting in hierdie wedloop in nie. Ek weet toe presies wat om te verwag, want hy het vir my gesê, dit gaan moeilik wees, dit gaan taai wees, dit gaan vasbyt kos, om klaar te maak. En dit was presies so gewees. En dit is hoekom, as die prosperity preachers kom en vir jou vertel, hoorie, jy moet nou net by Jesus uitkom, dan gaan hy jou betaal. Hy gaan jou betaal, het gaan net met jou goed gaan. O, jy gaan een lekker afdraande pad hê. Jy gaan net soveel geld maak soos ons, een of ander tyd. Here gaan jou begin seën met baie geld. Mense, dan lieg hulle vir jou. Want die skrif sê, jy gaan het moeilik hê in hierdie wêreld. Jesus sê dit spesifiek vir ons. In hierdie wêreld sal ons probleme ondervind. So ek wil net vir jou sê, as dit met jou moeilik gaan, wees dan verseker, Jesus het gesê dit sal. So weet dan net, jy is op die regte pad. Bly op Jesus fokus, hou die geloofsoog op hom, en maak hierdie wedloop klaar in oorwinning. Maar een ding kan ek jou beloof, dit is nie 'n afdraande pad nie. Dit is nie soos dooie visse wat maar net in die see uitspoel nie. Nee, hierdie wedloop kos mannemoed. Dit kos vasbyt. Dit kos daagliks niks wees nie om alles te kan wees vir Jesus. Niks in jouself nie sodat hy alles deur jou kan wees. Ek seën jou in Jesus se kosbare naam. En onthou, hierdie keuse om vir Jesus te leef is nie vir sissies nie. Dit is nie vir slaphakkies nie. Ons spoel nie maar net in die hemel uit nie. Dis 'n doelbewuste keuse. Lewende visse swem stroom op. Dis nie maklik nie, maar is oor en oor die moeite werd. Ek seën jou in Jesus se naam.